Hallo, baie dankie dat jy bietjie kom inloer het hier by Doelgerigte Gesin. Ek is verskriklik opgewonde oor hierdie webblad. Die eerste rede is laat ek oortuig daarvan is dat God op 'n baie spesiale manier binne gesinne, tussen ouers en kinders, geloof vorm en oordra. En dit het my laat wonder oor die vraag, maar hoe dra een geslag geloof oor na 'n volgende geslag toe? Ek meen, hoe dra hierdie geslag geloof oor na hierdie geslag toe? Dit klink na 'n baie eenvoudige vraag, nê? Nee. Maar as 'n mens bietjie mooi daaroor gaan nadink, dan is dit so eenvoudig nie. Daar's baie boeke geskryf oor hierdie onderwerp, maar hoe doen jy dit in praktyk? En dis wat Doelgerigte Gesin wil doen, is om vir ouers praktiese raad te gee oor hoe om elke dag in die gewone goed wat ons doen, want God is teenwoordig in die gewone goed wat ons doen. Dat hy vir ons, dat ons 'n gereedskap of tool sal hê om geloof so oor te dra. Die probleem wat ons vandag het, is dat ons het eintlik maar drie maniere hoe ons dink dat ons geloof oordra. Die eerste is dat ons in die aand vir ons kinders Bybel lees en bid, dat hulle sonnaarskool toe stuur en dat hulle saam kerk toe gaan. En al drie hierdie goed is vorme van geloofsoordrag en is belangrik. Die probleem daarmee is dat as jy byvoorbeeld in die aand vir jou kind Bybel lees, wat doen ons? Ons sê vir die kind, kom, jy moet nou stil bly, ons sit nou hierso, die Here is nou hierso, né? Asof hy hierdie 2 minute of 3 minute nou by ons is, terwyl hy die hele dag by ons was. Elke oomblik, elke ding wat ons met ons gebeur het, was God daar teenwoordig. En dis wat Doelgerigte Gesin wil doen, so om vir ouers bewus te maak daarvan en gereedskap te gee om deur die loop van die dag in alledaagse goeders nie 'n preek afsteek nie, maar terwyl ons die praktiese lewe leef, geloof oor te dra. Die tweede rede waarom ek baie opgewonde is oor hierdie webblad, is dat ek ook vasglo dat God in elke mens 'n stukkie van hom gesit het. Toe ons gemaak het, het hy 'n vonk van hom in ons lewe gesit. Die Bybel sê ons is na God se beeld geskaap en ek glo dat elkeen van ons 'n goddelike vonk in ons het. En die idee is dat terwyl ons lewe, dat ons sal agterkom, maar wat is dit wat God in ons gesit het? Van hom. Want dis ons passie, dis die ding wat ons aanvuur deur die lewe en wat ons aandryf. En wat 'n wonderlike voorreg om dit vir ons kinders te help laat ontdek. Om vroeg in hulle lewe te kan agterkom, maar wat is die goddelike vonk wat in my gesit is? En dit is wat my so opgewonde maak oor hierdie webblad.